Ons het hom beskerm. Eerstejaars het noord, oos, suid, wes van hom gestaan. Rassie was deur oorlog. Hy het ook vir ons baie tradisies gegee wat help om ons trots te vestig. Dit is nogals 'n snaakse situasie as ons in die oggende opstaan en hierdie ding staan en kyk vir jou. Wow. Een van die grootste goed wat vir my lekker is om 'n koshuisouer te wees hier by Akademia is om te sien hoe studente regtig die geleentheid het om deel te neem aan opbouende tradisies. Ons is die enigste eerstejaarsgroep wat met blazers rondstap. So Huis Magalies se trots lê in die inwoners. Ons klas kom van Klasie van der Berg af. Ons dra ons formele drag en ons lyk altyd netjies waar ook al ons gaan. En ek dink ons het dit redelik nogals goed oor die algemeen onder ons eerstejaars geïmplementeer om te kan sê, luister, jy is altyd netjies, maak nie saak waarheen jy gaan nie. Akademia se beeld van studente is dat jy 'n volronde mens hier uitstap. As daar iets is wat Akademia bied, is Huis Magalies betrokke. Hier by Huis Magalies is ons volronde mans en 'n man wat staan vir waarin hy glo en saam staan ons vir waarin ons glo. Want saam is jy sterker. Die feit dat jy hier wegstap met soveel meer vaardighede. Jy kom nie net hiernatoe en kry kwalifikasie nie. Jy kom hiernatoe en jy het soveel lewenservaring wat jy saam met dit weg mee stap. Vir Adrian noem ons Maadrey en vir Kobie noem ons Paadrey. Sien julle hulle as 'n ma en pa weg van die huis af? Ja, definitief. Definitief, ja. Die idee dat elkeen net kan weet dat hulle daar is vir ons en ons kan enige tyd met hulle gaan staan en gesels indien iets ons pla. Dit is net lekker om hulle eintlik as ons koshuismoeder en koshuisvader te hê. Ek is Kobie Krause, hier is Adrian Krause. Ons is die koshuisouers by Huis Magalies.